Jy sal nie geloof nie, maar hier is nou absolute stilte in hierdie huis. Dis nog staptyd vir ons, so Vicky en die kinders het lekker gaan stap en hierdie is een van daai heilige oomblikke in mense lewe. Waar dit stil is en wat 'n geleentheid vir my om vandag as die Here wil hierdie boodskap met jou te deel. Dis 'n dringende boodskap, dis 'n boodskap van aanmoediging en ek hoop dat die Here vir ons sal seën hier. Prediker 3 sê dit is 'n daar's 'n tyd vir alles en hierdie is nou die tyd vir huiskerk. Dit is 'n tyd om op verskillende maniere met jou die boodskap tuis te bring. Jy luister dit dalk op verskillende plekke in jou bed, op 'n bank ergens, of jy lekker 'n koppie koffie vir jou ook gekry. So dis 'n geleentheid wat ons dinge nou anders moet doen en ons doen dit graag en ons doen dit met liefde en ons doen dit in oortuiging dat die Here wil hê dat ons sy woord vandag met mekaar moet deel. Kom op bid vir ons, dan vra ons die Here om ons te seën vandag. Here, U is ons groot en wonderlike God. U is almagtig, U is die skepper van hemel en aarde en U onderhou alles, ook ons mense. Here, dankie dat ons vandag kan weet dat ons hulp van U afkom. Dankie dat ons kan weet dat U ons seën met U guns en U goedheid. En daarom vra ons Vader dat U vandag in alles wat ons doen, wat ons hoor, hoe ons luister, hoe ons die evangelie uitdra, hoe ons met ons mense naby aan ons praat, maak nie saak wat ons doen nie. Ons wil alles doen om U naam te verheerlik. Want hierdie lewe, Vader, gaan nie oor ons nie. Hierdie lewe gaan oor U. En vandag wêreldwyd is daar mense wat U naam aanroep. Wat 'n wonderlike geleentheid vir ons ook, Vader, om aan te sluit by hemelse kore, by medegelowiges reg oor die wêreld wat almal geraak is deur hierdie epidemie. Dat ons vandag in afhanklikheid kan sê, Here, ons is diep afhanklik van U. Daar's niemand soos U nie. En ons weet U laat alles in goeie mee werk vir die wat U liefhet. En ons maak daarop staat en ons vertrou op U daarvoor. Seën ons vandag en ons saam wees, Here. Ons sien uit daarna, is 'n wonderlike geleentheid wat ons het en dankie hiervoor. Ons prys U groot en heilige naam. Amen. Gemeente, ja, goeie nuus. Rudy en Gisela de Beer, hulle het so 'n paar maande terug hier by ons aangesluit. Hulle het 'n nuwe babietjie gekry in hierdie tyd en ek dink as ek dit reg kan onthou is dit nou al die 6de baba wat in ons gemeente gebore is in hierdie laaste ek dink 2 maande, 2 en 'n half maande. So 'n wonderlike geleentheid wat ons ook het om ons kinders so te kan sien groot word. En so Rudy en julle baie geluk. Mag daar vir julle groot vreugde wees. Maar aan die ander kant is daar ook ons sien hoe die syfers hardloop hierso in die Weskaap ook met die virus. En omdat ons minder fisiese kontak het met mekaar, wil ek vir jou vra om asseblief vir ons te laat weet, sou jy positief getoets word vir hierdie virus? Ons het nodig om dit van mekaar te weet, ons het nodig om mekaar te ondersteun en te dra. So laat weet vir ons, stuur vir jou ouderling 'n e-pos of 'n boodskap, bel hom, vir my vereinde, ons wil baie graag saam met jou bid en jou geestelik ondersteun. Dieselfde geld vir as jy dalk jou werk verloor het, ons weet nie hierdie dinge nie, of as jy dalk op 'n manier weet jou salaris so verminder is dat jy bekommerd is daaroor, ons het 'n verantwoordelikheid as liggaam om na mekaar om te sien. Laat weet vir my vereinder of jou ouderling, ons wil baie graag saam met mekaar in hierdie tyd hande vat. Wat die jeug betref, ons wil baie geluk sê en dankie sê vir almal wat deelgeneem het aan ons Nuwe Testament Bybelkompetisie. Daar het so daar's so 7 kinders deelgeneem en dit baie mooi reg gekry om die Bybelboeke in volgorde uit hulle kop uit te sê. Daar's 'n boodskap of in die boodskap is daar 'n berig daaroor en jy kan gaan gerus daar gaan lees en ons sien uit om te kyk wat ons in die toekoms kan doen om nog so 'n geleentheid te skep vir ons jong mense. Dan ja, wat huishoude betref, volgende week 17 Mei is dit vir die 5 tot 6 jarige kinders se ouers. Die tema is leef feestelik en ons sal baie gou beskikbaar stel daai Sondag. Kyk uit daarvoor en dan wil ek jou herinner dat ons ook elke dag 5:00 die oggend stel ons 'n oordeenking beskikbaar wat jy kan luister vir jou om in jou geloof te groei, bemoedig te word en vertroos te word. Ek en Reinder geniet dit regtig baie om ook op so 'n manier die evangelie elke dag met jou te kan deel. En dit is beskikbaar. Kyk uit daarvoor, dis op ons webtuiste, daar waar jy vir die eerdienste kan jy wel stream, is daar blokkie wat ook sê oordeenkings. Klik gerus daarop, alles is daar. Ek dink dis alles wat betref ons afkondigings vandag. Kom ons begin vandag verder. Ons gaan aan en ons het 'n belydenis. Ons het 'n belydenis dat soos ek nou gebid het, daar net een Here is en ons glo in hom alleen. En hierdie lied
wat ons allemaal baie goed ken, en ons sing het so mooi saam, en Tobie het vir ons ook hierdie lied voorbereid, uit een van ons vorige eredienste, Skrifruiming 12:3, vers 1, 2 en 3, is een lied vir aanbidding, is een lied vir belydenis, is een lied wat sê, ons allemaal glo in een God. Daar wil jy sing saam in jou hart, klip hart, net jy wil, kom ons maak die Here se naam groot met hierdie lied. Baie dankie. Gemeente, ons kom nou by ons skriflesing en by ons woordverkondiging. En net voor ons dit gaan saamlees het nummer 13 en 14, net vir jou vertel waar ons vandag met mekaar gaan gesels. In die eerste plek gaan ons vra, hoe lyk geloof en ongeloof? Is jy 'n ganner of 'n touopgooier? En hoe moet ons maak met ons reëse, vrese, boelies, gemaakzones? En natuurlijk, wat maak jy met tipping points? Dis die dinge waar ons vandag wil gesels. En ons skriflesing waarby ons vandag stilstaan is Romeine 8, nummer 13, vanaf vers 25-26 rond, die meerderheid en minderheidsverslag, en ek het vir jou nie stols gevra om vir ons te lees hierdie gedeelte. Kom ons hoor, wat sê die woord van die Here vir ons? Een meerderheids- en minderheidsverslag. Die verkenners het toe vir Moses en Aaron en die hele vergadering van die Israeliete by Kades in die Paranwoestijn aangekom. Daar het hulle aan Moses hulle en aan die hele vergadering verslag gedoen en vir hulle die vrugte van die land gewys. Hulle het aan Moses gerapporteer en gesê, ons het die land ingekom, waarin u ons gestuur het. Dit loop oor van melk en honing, en hier is van sy vrugte. Maar die mense wat in die land woon is sterk, en die stede is versterk en baie groot. Ons het ook die nasate van Enak daar gesien. Die Amalekiete woon in die Suidland, die Hittite, Jebusiete en Amoriete in die bergwêreld, en die Kanaaniete by die see en langs die Jordaan. Kaleb het egter die manne wat met Moses praat, stilgemaak en gesê, ons moet beslis optrek en die land in besit neem, want ons kan dit doen. Maar die manne wat saam met hom gegaan het, het gesê, nee, ons kan nie teen daardie mense optrek nie, want hulle is sterker as ons. Die manne het toe 'n slegte gerug onder die Israeliete versprei oor die land wat hulle verken het. Hulle het gesê, die land wat ons gaan verken het, is 'n land wat die lewe vir sy inwoners onmoontlik maak, en die mense wat ons daarin gesien het, is almal baie groot. Ons het daar ook die reuse gesien, die Enakiete, of eerder Enakiete, stam van hulle af. Ons was so springkane in ons eie oë,
en so was ons ook in hulle oë. 'N opstand en sy gevolge. Daardie dag, of eerder daardie nag, het die hele volksvergadering aanhoudend gekla. Al die Israeliete was in verset teen Moses en Aaron en die hele vergadering het vir hulle gesê: "As ons maar in Egipte of in hierdie woestyn gesterf het, waarom het die Here ons na hierdie land toe gebring? Net om doodgemaak te word. Ons vrouens en kinders sal krygsgevangenes word. Is dit nie vir ons beter om na Egipte toe terug te gaan nie?" Hulle het toe vir mekaar gesê: "Kom ons kies 'n leier en gaan terug Egipte toe." Moses en Aaron het toe voor die hele vergadering van die Israeliete wat daar saam was, op hulle knie geval. Ook het Joshua, seun van Nun, en Caleb, seun van Jefunne, manne wat saam die land verken het, hulle klere geskeur en vir die hele vergadering Israeliete gesê: "Die land wat ons gaan verken het, is 'n buitengewone goeie land. As die Here ons goedgesind is, sal hy ons na hierdie land toe bring en dit aan ons gee, 'n land wat oorloop van melk en honing. Julle moet net nie teen die Here in opstand kom nie. Moet ook nie vir die mense van die land bang wees nie, want ons sal hulle maklik verslaan. Hulle gode sal hulle nie kan beskerm nie. Die Here is by ons. Moenie vir hulle bang wees nie." Dan vers 36. Die manne vir wie Moses gestuur het om die land te verken en wat na hulle terugkoms die hele volk teen Moses in verset laat kom het, deur die slegte gerug oor die land te versprei. Almal wat vir die slegte gerug oor die land verantwoordelik was, het gesterwe deur 'n plaag wat deur die Here gestuur is. Van die manne wat die land gaan verken het, het net Joshua, seun van Nun, en Caleb, seun van Jefunne, bly lewe. Goed, kom ons begin by die begin. Net so 'n bietjie agtergrond dat jy kan weet hoe ons hier gekom het. Die Here het met magtige dade en met groot wonders het hy sy volk uit Egipte uitgelei. Hy het hulle versorg in die woestyn. Groot wonderwerke wat hy gedoen het. Hulle is by die grens van Kanaan. Al wat nou moet gebeur is hulle moet die land gaan inneem en dan kan hulle die beloofde land as besitting kry. Dit is bietjie die agtergrond hierso. So Moses het 12 leiers van die 12 stamme het hy gestuur om die land te gaan verken. Hulle kom nou terug na 40 dae en nou kom lewer hulle hierdie verslag wat ons gelees het. Al 12 van hulle het gesien, dit is 'n great land. Dit is die land van met oorloop van melk en honing, soos die Here gesê het. Groot vrugte, maar die mense is baie groot, die stede is versterk en die stede is baie groot. En in 'n oomblik deel hierdie groep in twee op. Jy kry die 10 en jy kry die 2. En in hierdie twee groepe sien ons nogal iets van ons eerste punt waarby ons stil staan, van geloof en ongeloof, nê. Want al 12 het dieselfde gesien, maar nou deel hulle op. En ons sien hierso van iets van geloof en ongeloof, nê. En kom ons kyk vandag, hoe lyk ongeloof, hoe lyk geloof? Waarop loop dit uit? En wat is die beloning daarvoor as jy dan nou vashou aan hierdie geloof of ongeloof? Nou die eerste groep, die 10, kan ons kom ons sê hulle is die tou opgooiers. Want hulle redenasie was soos volg. Hulle was bang. Hulle het nie die Here vertrou nie. Hulle het nie staat gemaak daarop dat die Here vir hulle gaan red nie. Inteendeel, hulle wou hulle self red. Hulle woorde tog was: "Kom ons gaan asseblief terug, ons kry 'n nuwe leier en ons gaan terug na Egipte toe." Nee, so hulle het na hulle het na God gekyk in die lig van hulle omstandighede. Hulle het eintlik, kan ons maar sê, klaar opgegee nog voordat hulle 'n vinger verroer het om iets te doen. Hulle het in opstand gekom teen die Here, verlang terug na die goeie ou dae, die goeie ou Egipte. En saam met dit alles het hulle hierdie volk ook nog opgesweep en hulle almal het in opstand gekom teen die Here. Maar dan die ander groep, die 2, die Joshua en die Caleb, ons kan sê hulle is die ganners. Hulle is die ouens wat die beloofde land wil gaan ingaan en dit gaan kry. Kom ons noem hulle die ganners. Hulle aan die ander kant sien ons weer, hulle het in geloof opgetree. Die Here is by ons, ons kan dit doen. En dan as hulle sê ons kan dit doen, dan reken hulle die Here daarby in. Hulle is die ouens wat sê, weet jy wat? Ons onthou wat die Here vir ons gedoen het, nee, ons ken sy beloftes. Hy het gesê hy is by ons, ons hou vas aan sy beloftes. Hierdie ouens laat nie toe dat die meerderheid vir hulle siening enigsins verander nie. So hulle vertroue lê by die Here. En op die ou einde sien ons wat hier gebeur. Ongeloof, die 10, die touopgooiers,
Hulle ongeloof loop uit op die dood. En dus kan hulle nie die beloofde land kry nie. Waar aan die ander kant sien ons waar geloof loop uit op lewe. Joshua en Caleb het bly lewe nê, ten spyte van die feit dat hulle vir 40 jaar lank in die woestyn verder moes gaan ronddwaal het, het hulle bly lewe en jy ding, hulle die beloofde land as besitting gekry. En die rede daarvoor is, hulle het eenvoudig net vasgehou aan God se beloftes. Hulle het geweet die Here is daar, hy gaan voor hulle uit. Hy is die een wat die oorlog vir hulle gaan voer, soos hy beloof het. En hierdie ouens het 'n ander gesindheid gehad. Caleb het 'n ander gesindheid gehad. Hy het my getrou gevolg, sê die Here, en daarom sal hy die beloofde land kry. So dit is wat hulle gedoen het. Maar weet jy wat? Dit is oor fisiese reëse, en wat daar in die land was wat hulle oor getuig het, en dit het hulle gekeer om die land in te gaan. Dit was hulle vrese gewees. Maar ek en jy op 'n bietjie geestelike vlak het nogal ook 'n reëse. Jy sal onthou dat hierdie wêreld vol sonde is as gevolg van ons rebellie teenoor die Here. En dit keer ons dat ons nie die ewige lewe kan hê nie. Dat ons nie daai rus by die Here kan kry nie. So ek en jy het 'n probleem. Ons het 'n reus wat ons bedreig, wat ons wil doodmaak, wat ons lam lê. En nou aan die Nuwe Testament kry jy hierdie selfde verhaal wat ons hierso het wat hier afspeel, kry ons in die Nuwe Testament net omgekeer. Want in die Nuwe Testament skryf Paulus dat God die Vader en die Seun en die Gees was van nog altyd af in 'n perfekte verhouding in 'n ewige lewe volmaakte in 'n perfekte volmaaktheid. En hier waar die volk in die woestyn was op die grens om oor te gaan in die beloofde land in, was die Seun nog altyd in die ewige lewe, die perfekte plek, nê. Nee. En hy staan het op die grens gestaan op 'n tyd waar hy oorgegaan het in hierdie woestynwêreld van ons in. En hy het hierdie reëse, die reus, ons eintlike reus, die dood, die sonde, het hy kom aanvat. En hy het hierdie reus soos Dawid vir Goliat oorrompel het hy hom oorrompel. Maar dit is sy lewe gekos. Jy ken die storie. Aan die kruis met sy opstanding, daar het hy my en jou reus vir eens en vir altyd kom verpletter. Hy is die een wat ons nou by die beloofde ewige lewe uitbring wat die Here vir ons beloof. En die Nuwe Testament narratief hieroor sê wie glo, wie vasglo, wie Jesus Christus vertrou as die eerste verlosser, kry die sal lewe, kry die ewige lewe. Die wat nie aan Jesus Christus vashou nie, hulle gaan dood en hulle kry nie die ewige lewe saam met die Here in elk geval nie. Hulle is verlore. En dit is wat hoe sommer van die begin af die evangelie sien reg hier in Numeri 13 en 14. Maar weet jy, daar's nog 'n ding wat ons hierso vir mekaar moet uitwys. En dit is dat ten spyte van die feit dat hulle vertrou het, het hulle nog steeds probleme gehad, Caleb en Joshua. En daar's drie dinge wat 'n rol speel hierso. Ons moet gaan kyk na tipping points. Ek gaan vir jou verduidelik wat dit is. Die reëse wat 'n probleem was en bullies. En dan gaan ons opsom en dan gaan ons verder gaan deur met 'n paar eenvoudige vrae te vra. Maar hulle moes deur hierdie, kom ons noem dit uitdagings, navigeer om eventueel uit te kom by die beloofde land. Nou die eerste ding is 'n tipping point. Ek weet nie of jy gesien het nie, maar daai 10 mense was 'n klein groepie mense en hulle het 'n aansteeklike boodskap net so laat versprei binne in hierdie volk in en amper oordag het hierdie volk se opinies verander. Eers was hulle van, weet jy wat, hier gaan ons is by die beloofde land, ons gaan dit invat, ons kan dit doen. En nou hoor hulle hierdie aansteeklike slegte nuus van die reëse en die versterkte stede. Klein groepie mense wat hierdie aansteeklike nuus versprei en net oordag verander hulle van opinie. Nie 'n manier nie. Nie 'n manier nie. Ons gaan nie in nie. Asseblief, kom ons kies net 'n leier en ons gaan terug Egipte toe. Malcolm Gladwell in sy boek Tipping Point, en dit is presies waar hierdie naam vandaan kom, beskryf hierdie drastiese, vinnige verandering, beskryf hy as 'n tipping point. En hoekom ek vir jou sê is dat daar's baie sulke tipping points in ons lewe. Ek meen, jy kry tendense, jy kry mense wat valse nuus versprei, jy kry mense wat 'n boei opskop oor goed wat hulle eintlik nie iets van weet nie. En hoekom ons praat oor tipping points is, gewoonlik is dit 'n klein groepie, 'n klein boodskap,
een eenvoudige boodskap, wat negatief is, wat soos 'n veldbrand versprei, wat is aansteeklik, soos hierdie virus, wat ek en jy baie goed ken op die oomblik, en dit het 'n groot gevolg. En hoekom ons dit sê is, mense se opinies en wat hulle sê, het 'n invloed in ons, of op ons, en as ons nie vas staan nie, nee, my broer, as ek en jy, en my sister, as ek en jy nie vas staan en geanker is, in die Here se woord nie, dan kan ons baie maklik saam met die meerderheid oortip, en saam met die meerderheid gaan, wat sê, weet jy wat, ons moet teruggaan. En dit gebeur in ons lewe so maklik, en Caleb en Joshua wys vir ons, hoe hulle net eenvoudig nie opgee en toegee, hierso nie, hulle luister nie na demokrasie nie, hulle is op 'n ander pad, hulle is die ouens wat eventueel die beloofde land gaan kry, want hulle tip nie oor nie. Die volgende ding wat hulle moes deur navigeer was uit die aard van die saak die reëse, want hulle het dit ook gesien. So, daar's reëse en vrese, nee, en hierdie stede is versterk en dit kan by mense vrees ontwek. Nou, daar's twee misverstande oor vrese, wat ons dalk vandag uit die weg moet ry. Die eerste misverstand is dat as iets my bang maak, kan dit nie van die Here af wees nie. Of as iets vir my 'n stukkie vrees by my wek, kan dit nie van die Here af wees nie. En hoekom ons sê dit is nie waar nie, is ek dink aan Moses. Met wat die Here gestuur het om met die Farao te gaan praat, maar hy het 'n spraakgebrek gehad. En dan is hy bang om te gaan, maar tog het die Here hom gestuur. So daai enetjie tel nie. Die tweede ene is ek sal eers gaan as die Here die vrees by my wegvat. Dit kan ook nie wees nie, want ons het altyd maar 'n tipe vrees by ons. Die vraag is, wat maak jy daarmee? Want 'n mens kry goeie vrese en 'n mens kry slegte vrese. 'n Mens kry vrese wat goed is, wat jou in die lewe hou, soos die vrees om vir elektrisiteit, jy is versigtig daarvoor want jy wil nie doodskop nie. Maar dan staat daai vrees wat ons net lam lê, wat ons in die aand wakker hou, wat ons laat bewe, dit maak dit ons net so stak is in ons situasies baie keer. En waagmoed. Die Caleb en Joshua soort waagmoed sê ek gaan vorentoe ten spyte van my vrese. Nee, want vrese, weet as Dawid byvoorbeeld vir Goliath aanvat, daai reus wat hy oorkom het, dit alles wys na die Here toe wat die oorwinning behaal, nê. So as ons reëse en vrese oorkom in geloof, in teenwoordigheid, met 'n wete dat die Here vooruitgaan, dan bring dit vir hom ook eer. Weet, en as ek dink hierso aan Jesus Christus, hoe dit eer gebring het vir die Vader, want by die kruis was hy bang, hy het gebid: Vader, ek wil nie hierdie lydingspad stap nie. As ons nagmaal vier in die formulier, dan staan daar, hy was bang en God verlate uitgeroep. My God, waarom het u my verlaat? Maar daai oomblik, wat hy waagmoed, nee, hy het deurgegaan. Hy het die reus oorwin en daar het goeie goed daar uitgekom. En dit is in hierdie COVID-19 tyd dieselfde. Jy weet, daar is so baie reëse wat in ons pad staan. Ekonomie, die onsekerheid van hierdie tyd wat ons nie weet wanneer dit gaan eindig nie, is 'n reus. En mens met hierdie reëse wat vrese by ons skep, moet ons waagmoed hê om verby dit te kyk en te sien maar ons gaan nie deurkom. Ons het geduld nodig. Caleb moes 40 jaar wag voor hy die beloofde land ingegaan het, want almal van 20 jaar en ouer is gestraf en hulle was in die woestyn omgekom behalwe Joshua en Caleb, as gevolg van hulle geloof. Nee. En so daarom kan ons die reëse aanvat, want ek en jy het nie, ons het nie 'n valse gees gekry nie. Romeine 8 vers 15 sê so mooi: die gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle die gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep: Abba, Vader. Dis die reëse, nê. Ons behoort aan 'n nuwe familie en ons is vas in die Here se hand. Niks kan ons uit sy hand uittrek nie. Nog 'n ding wat ons moet in gedagte hou, waardeur Joshua en Caleb moes navigeer hierso is boelies. Weet, hulle was op die punt, op die grens. Kom ons gaan, ons neem in hierdie land in. Ons kan dit doen. Die Here is by ons. Hulle hou vas in die Here se belofte. Maar nou is daar hierdie 10 ouens wat sê, ons gaan nêrens heen. Boelies, kan ons sê. En boelies
sê Bruce Wilkinson, help ons nogal in sy boek The Dream Giver om hierdie nogal te verstaan. Hy sê bullies is baie keer die mense naby aan jou wat jou bully. En jy moes dit al gesien het. Dit is mense wat sê as jy 'n droom uitleef, nee, en jy is oortuig van 'n sekere ding. Jy wil in 'n nuwe rigting gaan, 'n nuwe werk of 'n nuwe roeping of jy wil nuwe evangelie vir die of nuwe grondgebied vir die Here wen of jy wil 'n sekere sonde agterlaat of 'n nuwe gewoonte begin. Daai klas van dinge. Jy het al die inligting gekry daarvan. Jy het dit bidend gedoen. Jy is oortuig jy moet hierdie gemaksone van jou moet jy nou oorsteek en jy moet vorentoe gaan na die ding toe wat die Here vir jou beloof het. Nou kry jy hierdie boelies naby mense. En die rede hoekom hulle boelies is nie noodwendig altyd oor wat jy wil gaan doen nie. Dit gaan hier oor hulle verhinder jou want hulle eie lewe word geskommel. Hulle eie gemaksones word bietjie geskit. En daarom tree mens so op en Bruce Wilkinson sê daar's 4 soorte boelies wat ons baie keer keer. En die eerste boelie is die alarm tipe boelie. Dis die een wat sê, weet jy wat? Dis nie veilig nie. Ons kan nie daai kant toe gaan nie. En gewoonlik blaas hulle situasies op net om jou amper al bang te praat. Jy weet, hulle maak alarm. Die tweede soort boelie wat ons kry is die tradisionalist boelie. Nou hierdie boelie is die een wat byvoorbeeld sê, hoekom moet ons verander? Hoekom wil jy nou verander? Jy's in 'n so lekker plek. Jy het soveel sekuriteit. Dis die ou wat sê, weet hy romantiseer die verlede. Hy verlang terug na die goeie ou dae en hy wil net daar bly want dit is vir hom lekker. Die derde soort boelie wat ons kry, kan ons sê is die klaar verloor boelie. Weet dis die ou wat sê, weet jy wat, dit help nie eens om te begin nie. Hulle verhoor nie eens 'n vinger om te kyk of hulle uit daai gemaksone kan kom om die nuwe belofte, die nuwe roeping, die nuwe rigting te kry nie. Hulle verhoor nie eens 'n vinger nie. Hulle gee op nog voordat hulle enigstens kan. En die vierde ene is ek sal nie toelaat dat jy dit doen die boelie of die antagonis. Dis die een wat jou intimideer, wat klip in jou pad rol en dit net onmoontlik maak vir jou om nie weg te kom. En ons sien al 4 hierdie boelies sien ons in hierdie verhaal ook, nee, die ouens wat alarm maak, die reuse is groot. Dis ouens wat net sê, weet jy wat, kom ons gaan terug. Egipte was great. Dis ouens wat sê ons gaan nie eens 'n vinger verroer nie. Hulle het eintlik al klaar verloor nog voordat hulle 'n tree gegee het oor die rivier en hulle het gesê daar's nie manier nie. Ons draai terug, nuwe leiers, hier gaan ons. En Caleb en Joshua en veral Caleb, want Caleb word bietjie ook in die spotlight gesit in hierdie verhaal. Caleb het ten spyte van hierdie boelies het hy getrou gebly. Jy weet in sy hart regeer demokrasie nie. Hy gaan nie saam met die gepepel en dit wat die groter meerderheid van die wêreld en van die volk sê nie. God regeer sy hart. En daarom is dit volmaklik om te sê, weet jy wat, ek gaan nie saam nie en te sê waarna hy glo. Baie belangrik, hy staan vas en hy sê wat hy glo en hy word nie beweeg van hierdie ding, hierdie belofte wat hy van die Here gekry het nie. Spreuke 29 vers 25 sê so mooi: as jy vir mense bang is, kan jy in 'n struik beland. Maar as jy jou vertroue in die Here stel, is jy veilig. En ons sien dit in Caleb se lewe. Hy was veilig. Hy het hy die beloofde land gekry. Joshua 14 dink ek, vers 6, dan sê hy ek is nog sterk. Gee my daai reëse dat ek hulle gaan aanvat. Ek is 45 jaar ouer van daai eerste gedeelte toe ons die land gaan verken het en nie kon ingaan nie. Maar gee my dit want ek die Here is by my. So opgesom. Ons het gepraat oor geloof en ongeloof. Ons het gepraat oor die tipping point, oor reëse en vrese en oor boelies. En my vraag vandag aan jou is gaan jy vas staan as daar skielik verandering kom wat nie tot eer van die Here is nie? Gaan jy vas staan? Wat gaan jou verhinder? Wie gaan jou verhinder? Watter reëse staan in jou pad om jou te verhinder op hierdie oomblik om te sê ek gaan my God gegeewe droom, my God gegeewe roeping gaan ek uitleef. Dalk moet jy maatskappy in 'n nuwe rigting gaan, maar is daar was reëse in jou pad en hierdie reëse skep vrees by jou, maar dis 'n negatiewe soort vrees, nê. Nee, wat maak jy daarmee?
Wie gaan jy gehoorsaam as jy op die grens is om daai gemaksone te skuif in jou lewe? Gaan jy vir God gehoorsaam wat in sy woord vir jou sê doen dit, of gaan jy luister vir die boelies? En dit is so prakties. Ek wil dink daaroor as jy 'n nuwe rigting wil inslaan in jou lewe en jy wil 'n sekere sonde agterlaat, nê, en jou vriende wat saam met jou daai sonde doen, is die boelies wat vir jou sê, "Nee man, chom, waartoe gaan jy? Kom, hierdie is wat ons ken, nê. Hierdie is lekker. Daar gaan jy moet ander goeders doen, nê." Of as jy 'n nuwe gewoonte wil aankweek, weet, en dan kan daar boelies wees wat vir jou sê, "Nee, ek voel nie ek moet hier gaan nie." Nê, so dis 'n bietjie die dinge wat ons by gedagte moet hou as ons na hierdie skrif gedeelte kyk. Maar hier is die belangrike ding. En ek sluit af met hierdie woorde. Christus is in jou en ons is in hom. Niks kan ons van sy liefde skei nie. En as daai wete dat Christus in ons is, as hy in jou Godplek is, as dit in ons hart regeer, dan is ons vas. Dan weet ons in wie ons glo en dan kan ons geloof nie kantel of tip na 'n ongeloof toe. As daar sekere trends of dinge kom wat ons sommer van koers vat nie. Weet, in Christus kan ons die reëse aanvat want hy het die eintlike reëse verslaan. So ons het nog reëse, aardse reëse oor uitdagings, armoede, beproewing, siekte, die klas van dinge. Hulle moet ons vat, nê. Nee, ons moet by hulle verbykom en aan die Here die eer gee. Boelies is daar. Ons moet ons ore uitleen aan God alleen. Maar weet jy, ek sluit af met hierdie woorde. En dit is so mooi dat ons kan weet dat daar 'n ander gander wat ons vooruit gegaan het en dit is die Heilige Gees. En ons het 'n herder wat ons uitlei, ons is sy skape. En in die woorde van 'n ander gander, Dawid, wat so mooi gesê het, "Die Here is my herder, ek ken geen vrees nie." My liewe geloofsvriend, mag dit waar wees van jou. Mag jy hierdie boodskap vat vandag en met nuwe moed hierdie omstandighede waarin ons is en die lewe vat soos wat hy na ons kant toe kom, want hy gaan kom. En die vraag is, watter gesindheid gaan jy doen? Gaan jy dit doen met 'n Kaleb gesindheid? Skryf Ryming 14:1 sê vir ons so mooi, waak Christen, staan in die geloof. Kom ons sing dit as 'n gebed, net. En dan gaan ek vir ons net in 'n kort gebed ook net hierdie dinge saamvat wat ons vandag hierso vir mekaar gesê het. Kom ons sing dit.
Hemelse Vader, dankie dat ons vandag kan weet dat U vir ons lief is. Dat U vir ons die grootste reus wat daar is, die dood en die sonde en die duivel, dat U dit oorwin het, sodat ons lewe veilig is in U hande. Here, dit maak nie dat ons nie reuse het wat in ons pad staan nie. Dit maak nie dat ons nie vinnige verandering in die lewe mee gekonfronteer word en ons moet vinnige besluite neem daaroor nie. Dit maak nie dat daar nie boelies is wat ons keer om vorentoe te gaan nie. Maar vandag kom bid ek vir hierdie gemeente, vir hierdie broers en susters van my Vader, om vast te staan met die ingesteldheid van Kaleb. Vaste vertroue, vaste geloof. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Here, daar is so baie mense wat geraak word. Ons dink vir ons spesifiek aan Huis Boland. Ons bid vir hulle, ons het gehoor dat daar by een van die sekuriteitswagte, jy ken die situasie, iemand positief getoets is, en dit wek vrees by ons mense wat daar bly. Ons verloor ons werke, ons salarisse word minder, kosvoorrade, wat ook al dit mag wees, Here, daar is by baie van ons vrees. En ek wil vra, Vader, dat U vir ons die kalmte sal gee en die moed sal gee om die toekoms aan te vat met die wete dat U daar is vir ons nog moet kom. Here, in hierdie gebed wil ons net bid dat U ons gemeente sal vashou in hierdie tyd. Dat U ons sal seën, dat U ons vooruit sal gaan en vir ons sal wysheid gee hoe ons as 'n gemeenskap by mekaar kan wees, hoe ons as 'n gemeenskap mekaar kan dien, hoe ons hierdie wêreld kan dien, hoe ons met die regte soort vrees ingaan, sodat ons kan weet, Vader, dat ons het nie een gees van vrees gekry nie. Ons het positieve vrees, maar die gees is by ons. Dit gee ons vertroost en dit maak ons rustig. Mag ons mekaar met hierdie woorde opbou. Mag ons mekaar met hierdie woorde versterk. Hierdie dinge bid ons in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Gelowige, ek sê vir baie dankie dat ons vandag so saam kon wees en dat ons ook hierdie boodskap met mekaar kon deel. Ons wil graag ook geleentheid gee vir u nou om die liefdesgawes te gee. Daar is verskeie maniere hoe jy dit kan doen en dit gaan daaroor dat ons vir ons medegelowiges in hierdie tyd kan sorg. En dis 'n mooi manier hoe ons as liggaam saam staan en sê ons wil nie dat enigeen van ons broers of susters verlore gaan of vervreemd raak of moet honger ly nie. So hier is nou 'n wonderlike geleentheid daarvoor. Jy moet 'n fantastiese dag verder hê. Ons gesels gou weer. Totsiens. Kollektes en bydraes word onder beheer van die Finansiële Komitee ingevorder. Kollektes tydens die diens gaan vir die diakonale kas. Die fondse word aangewend deur die diakonie om hul diens van barmhartigheid binne ons gemeente te verrig. 'N Bedrag van ongeveer R110.000 per maand word tans hiervoor benodig. Die kollekte na afloop van die erediens gaan vandag vir die sustentasiefonds. Hierdie fonds bied hulp aan behoeftige gereformeerde kerke in Suid-Afrika om predikantsbediening moontlik te maak.